Ek wil jou gou vra, het jy 'n wardrobe by die huis met verskillende bakkies, mombakkies en outfits? Ek het wardrobes wat strek van hier af tot in Littleton, my ja. Make-up meisies, dis so lekker. Ek het sulke mooi meisies wat hier aan my vroetel. Jy sal net droom om vanaand in daai karavaan te gewees. In daai karavaan te wees saam met jou. Jy kan net fantaseer daaroor. Ek doen my beste. Hey, vir watter span het jy gespeel? Vir die span, die Vrystaat. Vrystaat, vir die Vrystaat gespeel. Alright. Net een game. Net een game. Ek het net een game Jy kry 'n gesê. badge daarvoor, man. Een game gespeel. Toe vra ek, kan ek twee kry? Sê hulle nee. Nee. Ek het eers al voorheen op die verhoog gewees met 'n ding wat ons omtrent 20 000 mense mee uitgevang het. Lang terug het jy die rus het kom land by Jan Smuts en jy het Dis gevoel reg. mense het miskien geweet as jy. Toe oornag oefen ek jou rus. Jy oefen en my jy rus. oefen my mikrofone en goeders. En jou Amerikaanse bandana Dis en goed. En jy mime toe op "Swem Jannie Swem". Ek doen toe "Swem Jannie" as 'n rus. Ja, wat het ek gemaak? Ek het eers Hava Nagila gesing Dis en reg. toe sê die mense, ek kan hoor hoe skree die mense: "Schuster, ons weer is jy." En julle het my neus opgebou. Ja. Toe ek op die verhoog Jy het klim. moerse lot patty gevat. Ja, pat so. Toe ek op die verhoog klim, toe kom Lorika na my toe en sê vir my, "Welcome to South Africa." Ek sweer. Vir die rus. Watter stand wil jy getrek? Watter gig wat jy al getrek het daar buite, het amper skeef geloop en jy het miskien seer gekry? Toe ek in die Kaap, sommer ons het verby 'n ou gery wat met 'n snoekbakkie staan. En ons is op pad van een plek na 'n ander plek. Ons is nie gegear om te skiet nie. Ek sien die snoekbakkie en ek besluit ons moet dit doen. En I was the Indian guy and all. I was said, "Hey man, tell me, man, nou lê daar so 60 snoeke op die bakkie." I said, "Tell me man, is this snoek halal?" Hy sê dat dat vere met jou te doen, of my is nog halal. Ek sê, "But can I test it?" Ek vat sy fillet mes, ek sny die snoek oop en ek gooi hom in die teerstraat. Hierdie ou trek 'n fillet mes. Julle weet hoe lyk 'n mes wat jy 'n vis mee fillet. Hy's lank en skerp. Toe hy hom so terugtrek, toe sien ek my dood. Maar toe is my ou bodyguard, my producer Andre Scholes is Hy sê jou agter. wragtig. Toe gaan hy kleerling oom heeltemal van sy kop af. So erg dat sy sê vir my sê my pa het 6 maande gelede 'n hartaanval gekry en toe gaan ek, want ek wil nie ou se dood veroorsaak. Ja, Kyk, ek sê jou wil Hey, so hierdie goed raak erg. Dit raak rof. Wat van Jimmy Abbott of iemand wat jou het hy jou ook amper gegryp op nie? Hoorie, ek doen nou iets wat ek nie graag doen nie. Ek is nie so gebore nie, ek is so gedonder, hoor. Ah, sy. Gebeur nie vanself nie. As 'n jong laaitie, ek weet nie wat jy voorheen gedoen het, maar as 'n jong laaitie onthou ek daai versteekte mikrofone. Wat is die ding se naam gewees? Vrypostige Vrypostige mikrofoon wat jy die mikrofoon gesteek het en jy het die living daylight Dis waar dit begin het, wie waar? Hier in Blou beland. Ek het 2 jaar, 2,5 jaar in Pretoria spandeer en ek moet sê dit was die lekkerste 2 jaar in my lewe. Dis hoekom jy so in jou element is in Pretoria. Dis net ongelooflik. Kyk dit hier. Dis net jammer vir julle agtergeblewe rugbyspan, maar vir die res. Ons hoor jou. Kyk, ek was hier in die dae toe Naas nog geskop het en nie gepraat het nie. And that was a great success, China. Want op die einde van die dag is dit nag. Hey, net so 'n stukkie. Ek gaan eers vir jou vra of jy dit wil doen nie. Ons moet dit doen. Gooi net Ons die doen nou gooi. Hier kom die bokke, hier kom die bokke. La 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 la. Hier kom die bokke, hier kom die bokke. La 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 la. Sou nog altyd saam met jou gedoen het. Daar sê great man. Was daai die grootste verkopende CD in die geskiedenis van Suid-Afrika of Afrikaans? Nee, ek dink Tuka het hom nou verbygaan. I wish. Ja. I wish. Ja, fenomenaal. Wat 'n voorreg. Ek so mooi CD van jou daai, "Ek wil my Tuka".